reportage. Right, welkom, welkom, welkom. Ons is hier die Fambo Klas 8 Resies. Het is nou die groot machine wat ons nou gaan deurtrek. So ek is hier op die 9240 case. En ja, kom ons draai een beetje om. Daar kan julle sien, kom ons hier die man een beetje kans om op te komen. Daar sit ons die klas op die punt. Die John Deere S680. En ek is op die 9240. Selfe story. Om bij te komen. De basis is een 400 meter strook hier. En die criteria is spoed, tel 30% daar rond. En dan een gedeelte van het, maar hulle taxiteers wat aan die achterkant kyk, wie skoop die strook die skoonste. En ja, skoonste nie, gaan oor jou die pitte op die grond en dan die koppe op die grond. En dan ook die grys. So, het is daarom nie net oor spoed op die einde van die, op die einde van die dag. Haak jy dit sien. Maar al die hierdie machine het een kapasiteit van meer as 100 tonne uur. Ouwens, daar reken nie by 120 rond. So rarig, dis as jy holgoed langs die land het. So ek dink die stroommilies wat hier gaan inkom, ongelooflik. En ek kan sien die hale draaie geplant. Die dubbel scatter hy wat langs mekaar is. Dit is so 19-20% vog. En hulle, die opbrengs is so hierby rondom 17 tonne hektaar. En julle sal nou sien die stroommilies wat daar aankom. Het hy op die vorige stroom gelyk, weet ek hoe gaan hy hier lyk. Maar ek dink dit gaan fenomenaal. Sy refs, en as hy sy refs het, dan gaan ons, maar hier so gaat ons laat loop, hierdie stripperkies plikkie blomme. Nou, ons wacht het vir die klas om in positie te kom, daar is ons hy in. Nou, daar kan julle sy Terra Track stelsel sien, manne wat al vast sit. Die plaas het, daar moet ek praat onder correctie, ek denk 340 kW, die kuis is op 417, en die John Deere is ook hier by die 400 kW rond, as ek dit nie mis het. Sy het nou nie sy specifieke goed gedoen nie, hulle was nie die tijd so heel beskikbaar het. So ok, right, kort en die lang van die ding is, theoretisch met hierdie ding sy router ook nou sagies in sin volgens wat hulle ons gesê het, en hy doen, hy doen action. Ja, harde lumping, refs opkry het, ek het my staan recht kry hier achter, achter die vlag. Right, still crazy.
te maken. Ga die keuze maken, dat is die vraag. Share, stuur hier voor die vlak volle, die ons hulle sien. Groete, ons praat weer.